Goeiedag en welkom by ons weeklikse oefeninge hier op Lewe met Ritme. Nou hierdie week praat ons oor rykdom ook teenoor die skepping. Ware rykdom is in 'n goeie verhouding teenoor die skepping. Skeppingbewustheid. Watse oefeninge kan ons doen om ons meer bewus te maak van die natuur? Ek dink een van die makliker oefeninge hier in 'n koue Julie maand is dalk iets van die son opkom. Hy kom maar nie so vroeg op soos wat hy in die somermaande opkom nie. So dalk wat van net elke oggend wil ek sien hoe die son opkom. En dit vat bietjie tyd, bietjie beplanning, bietjie bestuur en jy waardeer die skepping wat die Here vir ons gegee het. Of wat van netheid? Wat van jy en jou klein groep, huisvriende, jy en jou kinders sê, elke laatmiddag stap ons om die blok en ons tel al die papiere en blikkies op om ons blok. En ons leer ons kinders iets van, ons sê dankie vir die skepping. Wat van ons leer ons kinders iets van, hier teen die einde begin Augustus, begin daar al van die bome bot en ons begin al knoppies sien. Wat van ons gaan leer ons kinders iets oor die waardering van die skepping wat vir ons seisoene leer. So kan ek vir jou voorbeelde op voorbeelde gebruik, van kom in die natuur, sien hoe die natuur verander, waardeer die natuur, maak skoon die natuur, sê dankie vir goed. Wat van iets van bewaring, iets van recycling of iets soos dit. So hierdie week se oefening is 'n doelbewuste oefening waar ek my gesin en my klein groep, my vriendekring bewus maak van God is ook lief vir sy skepping en hy stuur ons as sy kinders om ook die skepping te waardeer en die skepping met daai liefdevolle respek te hanteer. So 'n lekker skepingsoefening, natuuroefening. So kom ons gaan en sê, Here, herstel ook my rykdom teenoor hierdie natuur wat U vir my gegee het. Ek dink die mense op plase, hulle het 'n ander belewenis. Hulle is rondom die skepping en hulle waardering vir die skepping. So kom ons elkeen gaan dink net, hoe kan ons hierdie week 'n groter waardering vir ons skepping hê? Baie dankie daarvoor. Sterkte met die oefening. Geef vir ons terugvoer. Goed gaan. Sien jou weer.